Bal word losgelaat van 'n hoogte bo die grond. Die bal val vertikaal en bons 'n aantal kere van die vloer af. Ignoreer die effekte van wrywing en aanvaar dat die botsing van die bal met die grond elasties is. Neem die punt van loslating van die bal as die verwysingspunt en die afwaartse rigting as positief. Watter een van die volgende is 'n korrekte voorstelling van die posisie-tydgrafiek vir die beweging van die bal? Die korrekte antwoord is D. Ons het te doen met 'n bal wat hop. Die posisie verander, met ander woorde geleidelik, die bal beweeg af, dit tref die grond en dan beweeg dit weer op. Die bal beweeg weer na die grond toe, tref die grond en beweeg dan op. Nou as ons kyk na ons grafieke, dan sien jy in grafiek A as ook in grafiek B daardie stippellyne. Nou dit hou gewoonlik verband met 'n bal wat hop, maar dan 'n snelheid tydgrafiek. Ons het hierso posisie tydgrafieke. So A en B is in hierdie geval verkeerd. Dit laat ons dus met C of D. Die bal begin by posisie 0 in beide gevalle, so alles is nog reg. Nou, teen watter tempo verander die posisie? Die bal val onder vryval, so daar's gravitasieversnelling. So, hoe nader die bal aan die grond kom, hoe vinniger val die bal. So daar is 'n toenemende snelheid en dit beteken, as ons kyk na posisietyd, kyk ons uit vir 'n parabool met 'n positiewe helling. Nou kyk na C. Hier kan jy sien, die posisie verander stadiger, stadiger, stadiger. Dit is nie wat ons hierso sien nie. Ons het eerder vinniger verandering in die posisie. Met ander woorde, die korrekte antwoord is D. So wat gebeur? Die bal val al hoe vinniger. Met ander woorde, die verandering in die vertikale posisie verander al hoe vinniger, totdat die grond getref word. Dit is hierdie piek wat ons daar sien. Dan hop die bal weer opwaarts en dit gaan al hoe stadiger beweeg, totdat dit weer by die maksimum hoogte is. En jy kan sien, dan val die bal weer na benede, en jy sien dat daardie kruine is op dieselfde hoogte. En hoekom is dit die geval? Omdat ons te doen het met 'n volledig elastiese botsing, lugweerstand speel nie 'n rol nie. So hierdie ideale voorbeeld sal aanhou tot in alle ewigheid. Maar in die regte wêreld speel lugweerstand 'n rol, is daar wrywing en sal die bal éventueel tot stilstand kom.